koper beskikbaar is en probeer ons hulle nie te goed oppas dat hulle oorvet raak nie, maar ook nie te swak dat hulle nie uitgroei nie. So ons probeer net 'n goeie standaard kos vir hulle gee, maar laat hulle so na as moontlik aan natuurlik is, omdat hierdie plaas nog nie kampe het nie, het ons nog nie regtig plek om hulle in die veld te sit nie, maar ons toets hulle op 'n so natuurlik moontlike manier om te sien watter ramme is die moeite werd vir ons. Wanneer identifiseer oom 'n gebruiksram? 'n Gebruiksram, enige iets van 6 maande af, te dang af van hoe die ram ontwikkel, sal ons hom al klein toets. As hy op 6 maande sal ons miskien die heel beste rammetjie sal by oeye sit, by min oeye, en kyk of ons nie 'n paar lammers kan kry dat ons kan sien hoe lyk die lammers nie, en dan kan ons ook sien hoe hy op die veld doen, of hy aangepas is, of hy die veld kan vat of nie. Oom Klaas, Kern Meat Masters is bekend vir goeie oeye, en ek weet oom het 'n paar statistieke op die oeye. Deel met ons 'n bietjie een of twee van oom se beter oeye se statistieke asseblief. Een van die beste oeye wat ons seker ooit gehad het, is 'n ooi wat ons van Clinton ingekoop het. Dit was 'n ou ooi van 6 jaar oud. En sy het by ons, na ons haar gekry het, sy was al 'n sluitooi, het sy 7 tweelinge gegee. Dis nog die tyd toe ons op die plot was in Lucerne gehad het. So ons het 14 lammers van die ooi gekry. Een van haar kleindogters wat ons nou het, wat hierdie jaar Nampo toe gaan, het vir ons nou 6 tweelinge gegee in 4 jaar, wat vir jou 'n 300% lampersentasie per jaar gee. Op die veld, so ek dink dit is baie uitstekend. En as sy nog kan groot maak ook, dan so ooi, dis wat ons in die kudde probeer inbou. Wat is oom se speenpersentasie en oom se lampersentasie elke jaar? As gevolg van die honde, as gevolg van 'n korter tussenlampperiode, omdat ons die ooie laat elke probeer om hulle na 7-8 maande toe te paar, dat hulle tussen 7-8 maande tussenlampperiode het. Daar is by tye wat dit swaarder gaan, en as 'n ooi se kondisie bietjie afgaan, dan gaan dit partymal verder, maar die meeste ooie kry dit redelik gehandhaaf. Ek en Nico het vermoere daaroor gesit en gesels, want ons het dit nie presies uitgewerk nie. Maar dit sal seker naby 200% per jaar wees wat ons speen en wat ons groot maak. So min of meer 200% per jaar oor die hele kudde. Oom Klaas, gee om hulle enige byvoedings vir die ooie, en watse byvoeding gee om hulle watter tyd van die jaar? Ons gee byvoedings. Op hierdie stadium gee ons 'n eeuw booster van De Heus, volgens hulle sakaanwysings, dis 'n lek wat in 'n pilvorm kom, en ons weeg dit elke aand af, want ons kraal ons kape elke aand, so dan kry elke trop sy hoeveelheid binne in die bak. Ons sal wel, as dit baie droog is, of sal ons hooi vir die ooie gee wat lammertjies het. Oom Klaas, ons het gesien dat oom se ooi trop op 'n bogemiddelde in teendele uitsonderlike standaard is. Wat se eienskappe is vir oom belangrik om in 'n meatmaster ooi te sien? 'n Ideale ooi vir my sal 'n ooi wees met 'n lang dun nek, met 'n lekker groot romp en wat redelik vet dra. Gewoonlik so ooi kan het 'n goeie lampersentasie. As jy visueel na haar kyk, is dit seker die beste manier om haar uit te soek. En sy het gewoonlik genoeg melk om haar lam groot te maak. Die ooi moet vroulik wees teenoor die ram wat manlik moet wees. Die meatmaster se slagspreuk bestaan uit 3 woorde: vrugbaarheid, gehardheid en moedersinstink. As om een van daardie eienskappe kan kies, watter een sou vir oom die belangrikste wees? Seker moedereienskap, want dan kom die lammers groot. Oom Klaas, dis 'n voorreg seker vir oom om saam met Nico te boer en om iemand aan hom se sy te hê wat ook 'n passie het vir die veeverbetering. Wat se raad kan hom gee vir 'n jong man wat nou wil begin met die meatmasters? Ek wil sê iemand wat begin, die eerste ding wat hy kan doen is om
Suid-Afrika deur te gaan en na soveel as moontlik Meatmaster teelers toe te gaan en te sien die variasie wat daar is en die skaap wat hy in belang stel om mee te boer. Te sien die verskillende maniere hoe die mense met hulle boer en dan te besluit watter is die skape wat by hom in sy omstandighede sal pas. So is dit dan vir my, dit sal vir my die beste manier wees, as ek vandag moet begin, dink ek sal dit die eerste ding wees wat een mens moet doen. Dat jy net kan sien hoe lyk die mense se skape. Ek dink Meatmaster teelers is almal bereid om mense te wys hoe lyk hulle skape en met jou te gesels en jy elkeen het sy eie story en jy kan baie leer by hulle. Nico, julle lammers, wanneer bemark julle hulle en op watter ouderdom bemark julle hulle? En dan ook natuurlik waar bemark julle julle lammers? Dit hang maar van 'n goeie jaar en 'n sleg jaar en hoe lyk jou veld, maar ek sal sê die meeste van ons lammers, ons speen hulle nou as hulle 3 maande oud is en dan sal ons hulle voer in die kraal sit en ons voer hulle afrond ding tot hulle in slag gereed is, maar die meeste lammers is weg, op 5 maande het ons nie meer 'n slaglam by ons nie. En alles gaan maar deur slagpalle en dan begin ons nou bietjie uit die hand uit slag vir 'n privaat mark, is maar net omdat ons 'n beter prys kry, maar alles gaan maar altrent deur slagpalle vir slaghuise. Nico, wat is die terugvoer wat julle kry van slagpalle? Penaliseer hulle julle oor dat dit Meatmaster lammers is? Nee, in die begin, as hulle hom nie ken nie, as hulle ons maar versigtig, toe ons hier gekom het, het ons gesukkel, maar ons op die oomblik het ons slagpale verwys nou ramkopers na ons toe, so ek neem aan, hy seker tevrede, want ek meen al ons karkasse is maar trend A2, A3, dis baie min wat ons A4 tussenin kry, en as jy A2, A3 het, dan, en is 25 kg karkas min of meer, dan is die slagter tevrede. Nico, jy is al amper by die 10 jaar kerfmerk vir Meatmaster boerdery. Wat 'n fout het jy al in jou kudde gemaak? En hoe het julle die fout reg gemaak in die kudde? Wel, die grootste fout was dat ons, dalk was ons omstandighede, ons het op 'n tyd op die plot geboer en ek dink ons ramme was nie reg geselekteer vir veld omstandighede nie, dit sal ek sê was 'n groot fout, maar 'n groot fout was om te veel te luister vir wat ander mense sê en nie te teel wat jy in jou eie kop het, wat jy dink wat gaan werk nie, en ek dink toe ons dit omswaai en ons teel wat ons wil hê, het ons vordering baie vinniger gewees as wat het voor die tyd was. Sou jy sê dit is belangrik om jou eie ramme te gebruik om sodoende jou genetika te verbeter? Dit hang af wie jy is en wat jy het. Ek meen as jy nie ooie het om jou ramme te teel nie, dan gaan ek mos maar ramme inkoop, maar as jy skape het reeds waarmee jy kan werk, dan teel jy moes maar, as jy met jou eie ramme teel, ding vir jou eie omstandighede, jy selekteer iets wat by jou werk, en ek kan nie anders as om met ons eie ramme te teel nie, want by wie anders teel precies waarvoor ek wil teel, en wie teel onder dieselfde omstandighede, en daardoor sê ek nie, ek kan nie 'n goeie ram inkoop nie, maar ek moet baie seker gaan maak, waar koop ek die ram, en gaan seker maak, waar het is die ram geteel, en hoe is hy geteel, onder wat is omstandighede, maar vir my is dit baie belangrik maar om met ons eie ramme te teel en dis maar wat omtrent al wat ons doen. Ons sal in 2-3 jaar se tyd nou sal ons seker met 3 ander ramme geteel het. Die res van die ramme is als maar ons eie ramme. Nico, ek weet mense glo jou nie en mense dink partykeer jy praat nie die waarheid nie, maar vertel vir ons, wat is die dekbehendigheid hier by julle van Meatmaster ramme? Dit is nou seker 'n struik vraag vir my daai nie, want meeste mense glo dit nie. Maar nee, ons het self, ons het een ram ingekoop op een stadium en ons het om 165 ooie gegee. Basis maar om met een versekering, al versekering wat ons op een ram het, is maar sy lammers. En van die 165 ooie het 160 in 3 weke gelam. Maar toe het ons een ram daarna verkoop en hy het in 21 dae waar hy by die ou gedek het, die eerste 21 dae van die lamseisoen het daar van een ram 200, ek dink 89 lammers aangekom van een ram. En dit is by Gerard van Geest, mense wat hom ken kan hom maar vra, en ek weet dis net een ramse lammers en jy kan hulle gaan kyk, maar ek weet mense glo dit nie so of ek het nou sê of nie sê nie, ek meen, dis maar jou keuse of jy het wil glo, maar dit is wat
wat kan gebeur. Ek moet sê, mens moet versigtig wees voordat jy moet kyk of dek die ram. En jy moet seker wees, die ram is vrugbaar en hy is gesond. Maar alle ramme gaan dit seker nie kan doen nie, maar dit is moontlik. En Nico, om boek te hou en rekord te hou van jou skape, is 'n goeie maatstaf en ek glo dat dit vir julle ook belangrik is. Hoe belangrik is dit vir jou? Nou, vir ons is dit baie belangrik. Ek meen, as jy nie weet of 'n ooi lam en of sy lam speen nie, hoe gaan jy weet wat jou goeie ooi? Want baie keer is jou mooiste ooi moes maar omdat sy oorgeslaan het, sy's vet. Weet, so as jy jou lelike ooie gaan elke slag uithaal en verkoop, gaan jy dalk jou hoogste produseerders uithaal. So, nee, vir my is rekordhouding is alles, maar dit hang af hoe hou jy rekord en wat sien jy belangrik in rekordhouding. Weet, vir my is dit belangrik om te weet, die ooie het lammers gegee en sy het hulle groot gemaakt en ordentlik gespeen en die ooie kon weer ramvat. Maar ek sal nie sê, ons is so fyn ingestel op goed wat name het, wat ek nie eers weet wat die name beteken nie. Weet, as ek sien een skaap werk by my, dan wat wil ek voor goed gaan teel wat ek nie kan sien nie. Weet, vir my gaan het oor eienskappe wat ek in die skaap kan sien, so dit wat ek kan sien en kan opskryf, dit is vir my belangrik. Nico, jy is 'n jong man en dit is 'n voorreg vir jou seker om die meatmaster op so jong ouderdom te begin. Wat is 'n raad het jy vir opkomende boere en jong boere wat met die meatmaster wil begin boer? Ek sou sê, begin met die beste kwaliteit wat jy kan begin. Weet, toe ons begin het ons ou ooie altyd ingekoop, en ek praat van ou ooie wat niemand meer wou teel nie, en dan het ons daai ooie opgepas, want dit was die beste genetica. En dan het ons uit daai ooie uit, het ons ordentlike lammers weer aangekry, en dis, as ek nou moet sê, mense wat nou begin, gaan soek genetica, eerder as wat hulle getalle soek. Begin eerder met 10 ooie as wat jy met 50 ooie begin, maar begin met kwaliteit. Meatmaster ramme word al meer gebruik vir kruisdeling. Wat is die gevolgtrekking, die resultate wat jy al by jy kommersiële boere gekry het? Die terugvoer wat ons gekry het is baie goed en wat die voordeel is gewoonlik koop 'n ouwe ram. Ons is in hierdie wêreld, ek wil nou nie rasse noem nie, maar baie wolrasse tussen ons. En dan koop hulle een ram en hulle sit hom in die trop saam met 3 of 4 ander ramme. En die eerste ding wat hulle vir jou sê, maar hulle kon nie groen toe die lammers aankom, toe is dit amper net die meatmaster se lammers wat aankom. So die terugvoer in terme van dekvermoë en libido is baie goed, maar ook omdat dit, ek dink, totaal weg, glad nie verwant is, hy is totaal weggeteel van die wolras, het maak dit 'n baie sterk kruising. Ek neem nou maar aan, dit is een rede hoekom dit so goed werk, want daai lammers groei oor die algemeen wat ek hoor, groei hulle baie goed. As ek na hierdie kaktus kyk, kan ek sien dat hierdie kudde baie gehard is. En as ek na al hierdie lammers agter my kyk, kan ek sien dat vrugbaarheid een van julle hoofboustene is in hierdie kudde. Oom Klaas, ek wens vir jou en Nico baie geluk met die kwaliteit van diere. Hou so aan en ons is baie opgewonde om te sien waar julle oor 10 jaar gaan wees. Ek hoop dat jy so ver nog die DVD geniet en dat dit vir jy interessant is om daarna te kyk. Kom ons gaan kyk hoe lyk die laaste teeler se skape. Dit was my besonderse voorreg om by alle ander boere te gaan kuier, om te sien hoe hulle kuddes lyk en wat se moeite hulle insit om hulle kuddes te verbeter. Vandag kuier ons in die Wesselsbron distrik, hier by myself, opgedild. Party mense sal sê dit is saai gebied. Hier pas die meatmaster baie goed aan. Kom ek gaan wys julle hoe lyk my kudde. Dit is vandag my voorreg om saam met my pa hier in die skaapkraal te sit, waar ons sommer so 'n bietjie gaan gesels oor wat ons doen by Red Ribbon Meatmasters. So baie dankie dat pa saam my hier so is vandag. PW, dit is vir my 'n voorreg. Waar het jou liefde ontstaan vir die ras en hoe het jy begin? Die liefde vir die Meatmasters het in 2010 by my ontstaan, waar ek 3 jaar agter mekaar die Meatmasters stalletjie by Nampo besoek het en waar ek teruggekom het huis toe en vir my pa gesê het, ek wil baie graag met Meatmasters begin en my pa het in 81 al met SA Vleismerinos begin teel
So dit was nie regtig vir hom 'n opsie gewees om nog 'n skaapras toe te laat op die plaas nie. En na 3 jaar se gestoei en gemooi vra en gesoebat, het my pa naderhand ingegee en gesê dis reg, ek kan met die meatmasters begin. My eerste ooie het ek aangekoop in 2012 en van daar af het ek my kudde gebou. Uit hoofsaaklik bekende teelers se kuddes het ek diere aangekoop en op daardie manier het 'n mens maar begin om jou kudde te bou. PW, roofdiere is 'n probleem. Hoe benader jy en hoe bestuur jy dit? Ja, roofdiere is maar altyd 'n probleem en hulle is maar oralste, vooral omdat ons hier in die saai wêreld is, is nie eintlik regtig ouens wat aandag gee om die goed te probeer skiet en te probeer minder maak, hulle getalle afbring nie. Ons het op 'n punt gekom wat ons begin gebruik maak het van boesmans wat ons in Kimberley gaan haal en dit het aansienlike verskil gemaak met die roofdiere. So by ons word daar glad nie jakkalse geskiet of gevang of uitgeroei nie. Ons probeer saam met die jakkalse boer en op die manier skep ons werk ook vir die ouens daar in Kimberley, die boesmans daar wat die skape kom oppas in die aand by ons. So ja, hy is jakkalse, maar ons het regtig baie min verliese met die jakkalse. Omdat die wagte elke aand tussen die skape is en tussen die skape beweeg, hou hulle die jakkalse redelik weg van die troppe af. So ja, my meatmaster kudde is ook deel van hierdie groen vleis wat die ouens van praat. PW, watse tipe weiding gebruik julle in die boerdery vir die meatmaster skape? Ons het 'n groot variasie van weidings wat ons maar hoofsaaklik doen is ons aangeplante weidings. Ek het baie min natuurlike weiding en ek probeer dit maar spaar vir die maar jare. Maar ja, ons hoof bron van voeding is maar sugarkruis in die somer en dan in die winter het ons maar haver en radyse wat ons vir die skape plant. Ons maak ook maar gebruik van ons mieliereste en ons oorlê lande se reste en goed wat ons maar gebruik om die skape op te jaag en op die manier hou hulle die lande van ons skoon ook. So maar ja, natuurlike weiding het ons baie min. Ek is bevoorreg om 3 seuns te hê en daar's verskillende vertakkings. Hoe werk dit in die boerdery? Ja, pa is baie bevoorreg om 3 seuns te hê en op die manier kan mens die boerdery bietjie diversifiseer. My vertakking is natuurlik die vee afdeling. My middelste broer Isak is die ou wat op die lande werk en die trekkers werk en dan my jongste broer Willem doen die groente en dit is my lekker dat mens die boerdery so kan diversifiseer. Op die manier sit jou eiers bietjie in verskillende mandjies. So maak hy ook plek vir al jou kinders op die plaas. Vir my is dit 'n voorreg om natuurlik saam met my pa te boer wat jare se ondervinding het en kennis het wat ek sou dit nooit in boeke kon leer nie. Dit is my lekker om saam met pa te boer en om op 'n praktiese manier te leer waaroor veeverbetering gaan en teeling gaan en soos vir ons baie lekker om die boerdery so te diversifiseer. PW, wat is jou teeldoelwit met die meatmasters? Teeldoelwit is definitief iets wat elke stoetteler het. As hy dit nie op papier het nie, het hy dit definitief in sy agterkop. Ons by Red Ribbon Meatmasters se teeldoelwit is uit en uit net balans. Die oomblik wat jy te veel in een rigting gaan, dan verloor jy iets anderster. So dit is vir ons belangrik om te fokus daarop om 'n gebalanseerde dier te teel, om 'n dier te teel met genoeg vleis, genoeg melk, genoeg moederseienskappe, genoeg gehardheid, maar ook wat aanvaarbaar is vir die mark daar buite. Ons probeer ons kudde so ver as moontlik te varieer binne die perke van die rasstandaard natuurlik, maar om aan ons mark te voorsien. Want ek kom baie keer mense wat ramme soek of ooie soek wat in 'n sekere gebied moet gaan aanpas. Ons is bevoorreg gewees om al 'n paar diere uit te voer uit die land uit. Dan moet jy aan daai mark ook kan voorsien en kan verskaf. So ons probeer so ver as moontlik bietjie variasie toepas en die ding diversifiseer. PW, hoe maak jy jou ramme groot en hoe selekteer jy weer
'n gebruiksram vir jou stoetkudde. So my ramlammers, al my lammers word op 100 dae geweeg. My ramlammers word dan reg 1 gespuit en my ooitjies word in sobotiese abortie gespuit. Ek sal dan my ramlammers een kant kry in 'n troppie inkry en vir die volgende 2-3 maande moet hulle hulle self eers uitsort as ek het so kan stel, want daar is eienskappe wat die ma se melk beïnvloed die lam se groei. So dan wil ek vir 2 of 3 maande kyk hoe kan die lam homself eers bietjie ontwikkel en groei en tot wat se potensiaal hy homself kan uitgroei voor ek regtig 'n keuse maak oor 'n stoetram. Ek kry dan my syfers ook so binne 2-3 dae terug nadat ek ingestuur het die gewigte wat ek ingestuur het. En dit is ook dan nou, soos ek gesê het, natuurlik vir my baie belangrik dat ek daai syfers ook in my hand het en dat ek met my oog ook kan sien wat voor my staan voor ek regtig 'n ram gaan identifiseer om te sê dit is 'n gebruiksram, dis 'n ram wat ek wil gebruik vorentoe. So weer eens sê ek, dit is belangrik om nie net na die een kant te kyk nie, maar ook na die ander kant ook. Jy kyk nie net na jou syfers wat jy terugkry nie, maar jy moet ook fenotipies na die ram kyk. En dan my derde been waarna ons kyk is dan na die voeromset verhouding, is om te kyk wat 'n ram se voeromset is, wat sy GDT is, spieromtrek, vetdikte en sy testis omtrek. En alles moet in balans wees. Dit help nie ons hardloop met die een ding weg en vergeet van die ander ding nie. My ooietjies ook, ek selekteer hulle nie baie vroeg in hulle lewe nie. Ek laat 'n ooi eers bietjie groot word om regtig haar volle potensiaal te sien voor ek 'n keuse maak of sy in die kudde gaan bly en of ek haar gaan uithaal. Ons is nou besig om te selekteer vir ramme wat 'n goeie voeromset het en wat ook goeie GDT's het. Die toets het afgesluit en die meatmasters het regtig baie goed gedoen in die toets. Wat ons ook oogspiere gemeet het, vetdikte gemeet het, testis omtrek. En ek dink is alles eienskappe wat belangrik is vir veeverbetering in die toekoms. So om die ding in 'n neutedop saam te vat is dit vir ons belangrik om na alles te kyk in perspektief. En nie net op een ding ag te lê en jou klem te lê op een ding nie. Maar om alles in die groot prentjie, in die geheel prentjie raak te sien. En daarvolgens ons kudde op te bou en te verbeter. PW, hoeveel byvoedings gee jy vir jou skape? En watter tyd van die jaar? My kudde kry reg deur die jaar klipsout. En dit is my belangrike byvoeding om te gee, want daar bevat baie minerale wat hulle nie in die aangeplante weidings kry nie, wat hulle dan in die klipsout kry. En as ek sien my ooie kry bietjie swaar, die kos raak bietjie min of so, en dan sal ek vir hulle kyk na 'n lek. Maar hoofsaaklik, ek wonder of my ooie 'n jaar en 'n maand en 'n jaar enige lekke kry. Dis baie baie min wat ek vir hulle lek gee om hulle net 'n bietjie te help. Maar soos ek sê, hulle kry reg hierdie jaar kry hulle klipsout. Wat vir my baie belangrik is. PW